Goeiemorgen, welkom vanoggend. Mag die Here ook vir ons elkeen, terwijl ons hier saam is rondom sy woord en rondom die verheerliking van sy groot naam, mag hy vir ons elkeen sy heerlijkheid openbaar, mag ons van God groot dinge beleef en verwag vandag, mag ons ouwe nieuwe skat uit sy woord hoor. Baie welkom. Psalm 8, die groot psalm oor die groot skeppingsmag van God, is ook een skeppingsverhaal in een sekere sin, sê, Here ons Here, hoe wonderbaar, hoe vol majesteit is U naam oor die hele aarde, hoe vol glans alles wat U in die hemelruim gemaakt het. Kinders en kleinkies besing U magtige werke wat U tot stand gebring het. As ek U hemel aanskou, die werk van U vingers, die maan en die sterre, waaraan U 'n plek gegee het, wat is die mens dan dat U aan hom dink, die mens dat U na hom omsien? U het hom skaars 'n klein bietjie minder as 'n hemelse wese gemaak, en hom met heerlikheid en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van U hande. Here, hoe groot is U naam, ons loof en prys U, dat U 'n skepping gemaak het, en mense, ook vir ons elkeen, aan U kom toe alle lof en alle aanbidding, nou, elke dag, en vir altyd. Amen. Daar is vrede vir julle elkeen van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Kom ons loof die Here.